Hallo aan al die vroukeerlesers, dit is vir my heerlik om vandag saam met julle te kuier. Ek is hier by die fotosessie van die vroukeer voorblad. Omring deur 'n klomp wonderlike professionele mense, ons het ons fotograaf wat daar agter die kamera sit, Ivan Idee, dit is vir Anlie wat die beplanner is en die gom van alles is. Riani wat my pragtige grimering en hare gedoen het vandag en dan Relet wat die artikel moet skryf. So sy moet nou probeer uitvind wie en wat ek regtig is. So kom ek vertel julle so 'n bietjie meer. Op hierdie stadium is ek besig met Binneland en ek speel die rol van Bea Delport. Dit is vir my verskriklik lekker. Ek is nou ongeveer 4 of 5 maande by Binneland en dit is baie interessant want my karakter is hierdie keer 'n ma. En dis die eerste keer wat ek 'n ma is van twee relatiewe groot kinders. So dit was nogal vir my aanpassing om met die kinders te werk en om myself te sien as 'n ma. Maar ons werk so lekker saam. Hulle regte name is Helena en Roan en ons is so 'n lekker gesinnetjie. En my ma wat gespeel word deur Hanelie Warren, die karakter Ilse, ons het net so 'n lekker band. So Binneland probeer nou om hierdie familieband te skep. In hierdie familieband is dan natuurlik dis 'n seepie. So daar is die man wat droog gemaak het, Jan. Hy sit in die tronk en hy het my lewe verongeluk. Hy het my lewe verwoes. En ek probeer hierdie skuldlas op my dra, want ek probeer vir my kinders beskerm. So daar kom nog groot stories wat dit betref en September gaan 'n baie opwindende maand wees. Dan is daar natuurlik die liefde met Dr. Frans Passon wat vir my baie lekker is. Is 'n ongelooflike voorreg om saam met David Minnar te werk. Hy is 'n absolute veteraan en hy is professioneel en hy is so goed met wat hy doen, so dis vir my 'n uitdaging om teenoor hom te speel. Nou ja, dis genoeg van Binneland. Julle moet maar kyk om te sien wat gebeur. Ek kan nie alles weggee vandag nie. Wat my persoonlike lewe betref, is ek is nogal, jy weet, die oudtydse tipe, so 'n bietjie vervelig. As ek by die huis is dan, veral nou in die winter, dan gaan klim ek onmiddellik onder 'n kombers op my bank en ek kyk televisie of ek kyk een of ander soppy romantic Hollywood movie. Ek is mal daaroor. Ek is mal daaroor om te huil as ek 'n fliek kyk. So nou en dan 'n aksiefliek, miskien thrillers. Nee, ek is nie so mal oor thrillers nie, want ek raak nogal bang. Ek is bang in die donker. So en my verbeelding is vreeslik groot. So ek kan myself die ongelooflikste goed verbeel as ek 'n thriller kyk. So ons hou dit by skoon, vermaak, komies en romanties. Ek het ook 'n dieper kant, maar ek verkies om die lewe nie te ernstig op te vat nie. Mens moet vir jouself kan lag en 'n mens moet nie te veel dink oor alles nie. Jy moet lewe vir nou en jy moet die oomblik waarin jy is, moet jy geniet. Want dit is op die ouend al wat ons het. So een ding wat ek nou baie opgewonde oor is dat ek begin het om plantjies te plant aangesien die lente op pad is. So ek het 'n klomp van my ou koppies soos hierdie koffiekoppies wat gechip is. Jy weet, mens sit mos altyd in 'n kamer om vir mense koffie te gee daarin. Dit ek nou hierdie koppies gevat en vol grond gemaak en kruie daarin geplant en dit lyk so mooi want dit staan nou oral op my vensterbank gepak en die sonnetjie skyn lekker in, so hulle kry nie te koud nie, hulle kry genoeg son, genoeg water, genoeg liefde en hulle sê mens moet met jou plante praat. So ek praat met my plante. Maar dan gaan hulle bly lewe. So September is 'n nuwe jaar vir my, dis my verjaarsdag hierdie maand. So hopelik is dit 'n nuwe begin vir jou ook. Gaan maak die beste daarvan en geniet die lente en geniet die somer. Tata.